Ons is weer terug na 'n lekker lang naweek en ons bring vir jou vandag op Kletskompas lekker sport. Hallo en welkom by Kletskompas. Ek is Irene Marie van der Walt en vandag gesels ons soos ouer gewoonte met Andrew Poelman oor die afgelope naweek se sport. Maar vir eers gesels ek en Anne Marie de Tooy oor die nuutste nuus in Môre se Republikein en vir nou gaan kyk jy na die nuutste inskrywings in Republikein se kiekie kompetisie. Anne Marie de Tooy saam met my in die Kletskompas ateljee. Anne Marie, hoe gaan dit? Hoe was jou lang naweek? Dit was baie lekker. Ek het nie gerus nie. Ek het alles gedoen behalwe gerus, maar dit was 'n bedrywige lang naweek. En by jou? Dit het gegaan, hoor. Ek was bietjie langs die baan gewees, langs die renbaan gewees hierdie naweek. Jou gunsteling plek om te wees Altyd 'n natuurlijk. lekker tyd vir my, altyd my gunsteling ding om te doen. Ek moet sê ek was nog nooit 'n groot aanhanger van drag racing nie, want vir my jy ry 400 meter in 'n reguit lyn. Maar die gogga het 'n bietjie gebyt hierdie naweek, moet ek sê. Maar sien, Dis wat verstaan dit nou. Dis wat ek nie hou van movies nie. Want nou het ek My Fault in Spaans gekyk en Your Fault in London gekyk en Grand Theft Auto gespeel en dis alles drag racing maar soos deur die stad. En dis aksie. Nee. Nou is ek bietjie teleurgesteld man. Nee, drag racing is eintlik nie 'n kompetisie van wie kan die vinnigste ry nie, maar wie kan die vinnigste op spoed kom. Dis hoekom dit so kort is. Want dis basies, jy weet, clutch laat gaan op die regte oomblik, al daai tipe dingetjies. Sê jy alle lisensies so ek sal dit nie kan doen nie. That much I can tell you want ek Jy kan nie mag eintlik op 'n renbaan ry sonder 'n lisensie. Ja, sien maar ek kan nie eers my clutch reg laat gaan in my bestuurstoets nie. So die kans dat ek dit in 'n drag race gaan doen is in 'n light team. Is only in 'n light team. Ja, maar jou ding is ook minder, jou stakes is ook minder, want in 'n drag race of is eintlik maar dieselfde, jy weet, bestuurslisensie, jy kry nie die lisensie nie. Drag race, jy verloor. Sien en ek doen nie goed met verloor nie. Dis hierdie de Tooy gene in my. Ons speel nie om te verloor nie, ons speel om te wen. Ja. Okay, dis hoekom ek maar net langs die baan staan, want dan kan ek vir myself sê ek kon ook gewen het. Ek kon as As jy ek net nou daar hè, julle moet bang wees. Die Here het geweet ek sal te magtig wees as ek dis drag racing gaan doen. Dis presies die ding. In elk geval, op 'n meer ernstige noot nou hierdie keer, in Môre se Republikein, daar is 'n saak met Namdok wat klaarblyklik geld kwyt is. Ja, dis nogal dis snaaks want ek het nou met Sonja Smit gesels wat die storie geskryf het en ek het hom nou gelees en dit maak nie vir my sin nie. Hulle het by 'n Chinese staalverskaffer 4 miljoen rand se staal gekoop en die staal is nooit afgelewer nie en hulle probeer nou skynbaar uitvind of die maatskappy werklik bestaan het of dit van die begin af 'n scam was. As ek dit reg verstaan. Dis baie de mekaar, maar 4 miljoen kwyt of rand sê ek nou, maybe se dollar kwyt omdat mense net nie staal kom aflewer het nie. En dit is nogals 'n heftige bedragie. Maar my ding is daar nie 'n tenderproses nie. Ja, kyk daar moes seker maar gewees het. Is daar ons praat baie van tenderprosesse en hoe hulle te deeglik is en hoe dit te moeilik is om te tender. Nou is daar net Wat hebben we hier? ja. Wat gaan nie so aan? Daar's 'n tenderproses juis, okay, nou nie juis vir hierdie nie, jy weet, gedeeltelik om te bepaal wie gaan die goedkoopste wees, wie gaan die beste werk doen, jare. Maar as jy nie die werk doen nie, sou ek debatteer en sê jy doen nie die beste werk nie, want jy doen dit net glad Ja, want jy het dit net glad nie gedoen nie. So, wat het nou nie so gebeur man? Iemand moet vir my kom verduidelik wat het gebeur. Ja, en dan in 'n interne memorandum wat hulle uitgestuur het, sê hulle ook hulle is besig om dit te laat ondersoek deur
deur buite entiteite. So die ondersoek gebeur nie binne in die maatskappy self nie, dit word van buite af word die ondersoek gedoen. En weer eens, dis so de mekaar, soos Sonja het regtig vir my probeer verduidelik en dalk is hierdie net nie my sterkpunt in die lewe nie, maar dit voel net vir my dat dis soos jy sê, daar moes 'n tenderproses gewees het of glo ons, daar moes 'n tenderproses gewees het en nou is daar 4 miljoen weg en dan moet jy mense van buite af bring om die ondersoek te doen. Iewers is 'n slang. Is eintlik maar wat dit is en ek dink so hoe vinniger hulle kan uitvind waar daai slang is, hoe beter. En hopelik kan hulle dan nou nog die staal kry, I guess, as dit bestaan. Is maar waar ons is. Of darm iemand kry om kwaadlik te neem om voor die vinger te wys en te sê, hey, jy. Dit is jy wat Al wat ek nou kan dink is, byvoorbeeld, ek is nie so clued up met NAMDOC en hoe hulle in die verskepingswêreld inpas nie. As NAMDOC, soos byvoorbeeld wanneer dit kom by lughawens, jy weet, die Namibia het 'n lughawe autoriteit, wat Airports Company, Namibia Airports Company, dis 'n maatskappy wat die lughawens besit en lughawens bedryf. So as NAMDOC nou half soos 'n NCA is vir die hawens, dan kan ek nou verstaan, okay, daar was nie 'n tenderproses nie, maar terselfdertyd, guys. Ouens. Ja, 4 miljoen Namibiese dollar. En en as jy terugkyk na byvoorbeeld die Starlink kwessie, né? Waar Kraan gesê het, Starlink kan nie in Namibië bedryf nie, want toe hulle vir Starlink gesammen het om te kom reageer op beweringe dat hulle onwettig in Namibië bedryf, het Starlink net nie geantwoord nie. En dit was een van hulle redes was, ons kan nie autoriteit uitoefen oor jou en jou reguleer en as 'n reguleerder optree as jy net nie kan antwoord gee nie, jy weet. Ja, as jy net kan wees soos hy. Sorry man. Nie lus hiervoor vandag nie. Ja, vra my ander dag. Jy weet, so dan kom daai selfde ding ter sprake van ek is seker daar's 'n Namibiese ou wat vir jou staal sou gegee het en daai Namibiese ou het 'n Namibiese adres vir sy besigheid en vir sy huis. So jy kan hom in die oë gaan kyk en sê, "Hey, waar's my goed?" Exactly. Jy weet, ek het jou betaal. Waar's die goed? Show me the money. Jy kan hom subpoena, jy kan daarso 'n briefie gaan afgee van die hof af. Wat sê Chom jy moet hof toe kom en verduidelik. Ja. Maar vir wat se adres stuur jy, want hulle weet in hierdie stadium nie of die maatskappy werklik bestaan nie. Ja. So vir wat se adres stuur jy nou daai briefie van die hof af? Waarheen stuur jy daai bal hier? Waartoe gaan dit? Ja, nee, ag en dit is maar die realiteit daarvan vir al as jy werk met buitelandse maatskappye en dit bring my na ons volgende storie toe. Petrosol wat 25 geraak het laasweek en dit in 'n verskriklike, soos wat die hoofopskrif lei, glansryke manier gevier het, wat ek dink werklik hulle verdien. Ek meen 25 jaar van Petrosol dis fantasties en iets wat hulle gesê het wat my nogal bygebly het is dat Petrosol is Namibies, deur Namibiërs in Namibië vir Namibië. En hulle is nou al vir 25 jaar een van die grootste brandstofverskaffers in Namibië en die streeksgouverneur van die Otjozondoupa reeks was reeks as ek nou nog een keer reeks sê in plaas van streek was daar gewees en Ogeto Greik wat daar was wat net sê dit was regtig so 'n mooi Namibiese geleentheid. So as Petrosol jou nou leed aandoen, nê. Dan weet jy waar my balliet is. Dan weet jy waar daai briefie nou afgelewer is daar? Namibië in Namibië vir Namibiërs. En as jy hom wil subpoena, is dit sommer in Namibië ook. Jy weet, soveel reiskoste te betaal vir daai. Ja, maar dan op 'n ernstige noot ook lang naweek beteken misdaad in Namibië. Ja, kyk ons het 'n klomp karongelukke gesien, soos wat ons maar altyd doen. Ek moet vir jou sê, die hoeveelheid ongelukke op die pad op hierdie stadium is werklik vir my kommerwekkend. Ek weet nie hoekom jy so moet sukkel om jou learners te kry of jou license te kry. 'n lisensie wat nie sê ek moet bril dra wanneer oogkundige gesê het ek moenie bril te dra nie, maar okay. Maar die tipe bestuurders wat ons op die pad het, lei my om te glo dat dit nie so moeilik kan wees om jou lisensie te kry nie, maar dis nou net ek, maar ja, weer 'n klomp karongelukke gewees. In die polisieverslag van die naweek en dan natuurlik die groot storie en die een wat op almal se lippe is die gevangenes of in hegtenis geneemdes, dink ek is die baie groot woord wat ons redaktrice Francois daar gebruik het, wat op 'n baie gewelddadige manier uit hulle selle uitgebreek het,
'n geweer in die hande gekry het by die polisie, deur wie hulle in hegtenis geneem is, hulle in selle toegesluit het, alles na bewering en toe by 'n instapkluis kon inkom. Ja, weer eens. Hoe? Is maar die vraag wat ek het. En die ding is, weet jy wat word in daai instapkluise gehou by die polisie? Heel moontlik gewere. Ja, afgesien van dit, basies alles waarop die polisie beslag lê, Ja. sou ek raai, of baie belangrike dokumentasie. So, een van twee dinge kan nou gebeur. Of hulle gaan gevang word met 'n klomp gesteelde gewere en daardie goed is gewoonlik bewyse in hofsaake. Of daar's dokumente in daai kluis. Wat dit sal my nie verbaas as hulle faktures nou net verdwyn. En want dit is hoeka deel daarvan is die feit dat hulle nog wag om hulle saak verhoor te kry. So hulle saak was nog nie in die hof gewees nie. Kan nou nie presies onthou hoeveel mense dit was nie. Maar dis baie waar wat jy sê. Dis net konners. En Ja, dan hoe nou? Weg. So ja, dit is maar die groot storie op almal se lippe op hierdie stadium is eerstens hoe laat gebeur die polisie so iets en ek en een van ons kollegas Rosanne het nou die dag op Blitsfokus gesels oor Stadio wat 'n nuwe nagraads begin het vir polisie om jou net daai polisie die ekstra bietjie te gee dat jy kan voel okay, ek is veilig en nou meer as ooit sien ek definitief die nood daarvoor en hoekom dit nodig is want dit voel net vir my ek voel nie veilig noodwendig en hierdie is alles persoonlike opinie maar ek voel nie op hierdie stadium veilig by die mense wat my moet veilig hou nie want ek is nie seker as hulle nie eers die gevangenes in die sel kan hou nie. Jy het hom klaar daar gekry, Ja. John. Jy hoef nou nie eers te vang nie. Jy kan hom net daar Dit hou. is 'n kwessie van hou hom daar, van sluit die deur, jy weet. So dit maak my bekommerd oor wat op die oomblik in ons polisie mag aangaan en dan hopelik 'n beter toekoms vir ons polisie mag met al die nagraads en al die ontwikkeling wat nou in ons polisie mag ingesit word. Hopelik gebeur so iets nie weer nie. Ons redakteur by die Namibian Sun wat vanoggend sê, dis tipe goed wat net in films gebeur. En nou dit sommer net hier in sy village gebeur en hy weet nou nie eintlik wat om te dink daarvan nie. Ja, nee, maar ek dink ook terselfdertyd en nou net om af te sluit. Altyd as mense byvoorbeeld vir my sê, ag hulle is so bang om te vlieg. Jy weet, want wat as daai vliegtuig nou val, jy weet. Sê ek wel altyd vir hulle dink aan hoeveel vliegtye styg op in 'n dag en gaan land weer en jy hoor nooit daarvan nie. Die rede hoekom jy daarvan hoor is omdat dit nuuswaardig is, omdat dit so Dit gebeur nie jy weet. elke dag So nie. terselfdertyd dink ek moet ons ook die ander kant van die muntstuk sien. Ek sê nie ag jy sou shame Nampel, julle moes dalk die ouens daar gehou het, jy weet, maar terselfdertyd dink aan hoeveel gevangenes Bly actually bly in is- polisieselle, jy weet, en in korrektiewe dienste, die polisieselle en korrektiewe dienste is vir verskillende dinge, maar bly in daai selle, bly in ons tronke, bly daar en ontsnap nie. Jy weet. Ja. So ek sou sê dit moes nie gebeur nie. Dit is nie goed dat dit gebeur het nie. Ek sal dit nooit kan goed praat nie, maar terselfdertyd ook dink ek is ons bietjie hastig op ons agterbene om te sien wat nou Nampel. Nou hoe nou? Dink aan hoe Fix baie doen Nampel in die algemeen Ja, om jy weet nou weer vir ons veilig te hou. ja. So ja, gaan kry hulle asseblief Nampel. Ek is ook nou 'n bietjie op my senuwees daaroor. Gelukkig as ek dit nie mis het nie iewers in die noorde. So ek dink ons is nog op hierdie stadium veilig. Ek kan nie presies onthou nie, maar Sommige vat so 6 ure om van die noorde af te ry. As hulle vroeg genoeg in 'n kar geklim het, is hulle nou al hier. sien ek wou nie so daaraan dink nie, maar dankie Rene. Ek sal nou die ateljee verlaat Ja. met daai gedagte wat in my agterkop speel. Baie dankie. Nee, ek los jou met die vertroue in die Namibiese polisie, soos wat ek sê, hoe baie mense bly agter tralies. Ek is seker hulle sal daai mense in die hande kry. Dankie dat jy by ons was. Dankie vir jou tyd. Ons is nou weer terug met die weer. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for. It is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises, from artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas,
and tourism moves the world toward us. Something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience. Creative Sport Tourism. Ons gaan vind nou uit hoe maak die weer met jou Woensdag. Op Katima Mulilo is sonnige dag môre met 'n minimum van 12 grade Celsius en 'n maksimum van 29. Gedeeltelik bewolk in die hoofstad met 'n minimum van 11 grade Celsius en 'n maksimum van 24 en ook sonnig in die ooste op Gowabis met 'n minimum van 14 grade Celsius en 'n maksimum van 25. Gedeeltelik bewolk môre op Swakopmund met 'n minimum van 16 grade Celsius en 'n maksimum van 18 grade Celsius. Ook gedeeltelik bewolk op Ariamsvlei met 'n minimum van 15 grade Celsius en 'n maksimum van 27 grade Celsius. En op Rebot 'n gedeeltelik bewolkte dag met 'n minimum van 13 grade Celsius en 'n maksimum van 26. Andrew Poelman saam met my in die Kletskompas ateljee, want terwyl ek by Tony Rust gestaan het, het Andrew Poelman oral anders gestaan. Ek weet hoe jy dit reg kry nie, Andrew. Is daar 5 van jou? Nee, Het jy 'n wetenskaplike deurbraak gehad dat jy geleer het om jouself te clown of wat? Nee, ek was net op een plek Saterdag waar ek aangewys is om te moes wees. So ek het sosiale media gedoen by 'n cricketwedstryd. Ons het 'n bietjie later daarby kom. Ja, so maar kom ons begin miskien maar daar by die sokker. So dit was die eindstryd gewees van die Standard Bank top 8 en dit was span van Otjiwarongo, Mighty Gunners wat daar gewen het. Met 2-1 in die finaal daar so by die Onafhanklikheidsstadion teen UNAM. So hulle was 1-0 agter gewees. Sean Rugam wat 'n doel aangeteken het eerste vir UNAM en daarna was dit Mighty Gunners van Otjiwarongo wat toe teruggeslaan het met 2 doele, Mutani Karisep en Inji Moses wat verseker het dat hulle dan daai trofee wen. In die Premier Liga seisoen was hulle ook derde en met hierdie prys wat hulle nou gewen het, R600,000 of Namibiese dollar wat hulle dan huis toe vat en dan UNAM wat $300,000 verdien het. Okay, dit is nogals 'n lekker geldjie om in die sak te steek hoor, moet ek sê. Maar dan ook was daar 'n marathon in Windhoek, ek glo die Vivo marathon. Ja, Vivo Energy se Windhoek marathon, ook hulle daarso by Vegkop stadion in ja, Naby die middestad. ja, daarso begin en geëindig. Soos ek kan sien, ja, lekker vibe gewees. Hulle praat van so net oor die 5000 mense wat ingeskryf het om so 5 km, 10 km, 21 km en dan natuurlik die vol marathon ook. So die groot wenners van die marathon was dan Enoch Houfiku, hy het die mans marathon vir die 3de jaar in 'n ry gewen. In die tweede plek was 'n man met 'n lang naam, Nangwa Nashu Ngiliendi. En dan in die 3de plek is 'n ou met 'n bietjie meer bereikbare naam vir ons, Paulus Iyambu. En dan by die vroue, in die vrouewedloop was dit Alina Armas wat gewen het teen Beata Naigambu en Anna Amukoto. So Alina Armas wat ook die vrouewedren nou vir die 3de jaar in 'n ry gewen het. Soos ek kan sien op die checks, R30,000
vir die wenners, 12.500 vir die tweede plekke en dan 6.000 Namibiese dollar vir die atlete wat dan in die derde plek in die marathon was. Okay. So jy sê daar is 5000 windhoekers wat maler is as ek. Maar terselfdertyd is daar nog meer mense in die Kaap wat maler is as ek, Andrew. Ja, daar praat hulle van so omtrent 27.000 mense wat daar seker vir die naweek in die Kaapstad marathon sou aangetree het. Ja, so Namibië se hardlopers wat daar ook goed gevaar het eintlik nogal. So die soos daar kan sien, so Jeremiah Shaliakwe, hy was uit die marathon daar so in 2 ure 15 minute klaar gemaak. So hy was dan 18de geplaas. In die 16de plek was 'n groot celebrity geweest, Eliud Kipchoge van Kenia, tweemalige Olimpiese kampioen en ook 2 keer 'n wêreldrekord gebreek in die marathon. So hy was nogal 'n groot naam. Hy het 16de geëindig, so 2 minute voor Jeremiah. Die top 10, die eerste 10 mans wat almal die roete rekord gebreek het. Die eerste man was van Ethiopië geweest, Mohamed Essa, 2 ure en 4 minute. En dan so by die vroue was dit ook 2 Namibiese vroue daarso wat baie goed gevaar het eintlik, Salmi Nduviteku, 2 ure 33 minute, sy was in die 10de posisie. En dan Otili Aimwata wat in die 12de plek klaar gemaak het, 2 ure 42 minute. So ja, Namibië wat daarom sy teenwoordigheid daar 'n bietjie gewys het. En dan nou van die sport vir die mense wat maler is as ek. Nou 'n sport wat bietjie meer my spoed is. Rolbal. Ja, so die Namibiese rolbalvereniging wat dan hierdie week hulle nasionale rolbalweek het. So natuurlik in al die dissiplines, so die 4-spel, die 3-spel, die pare en ook in die enkelspel. So al die finale sal dan komende Saterdag by Eros se baan wees. So daar by in die middestad, daar by die parlementstuine, daai rolbalbaan. So in die pare spel vir mans is dit dan Axel Kraanboel en Julian Viljoen wat in die finaal sal speel Saterdag teen Skalk van Wyk en Claude Thorburn. En by die vroue sal dit Anjolien Viljoen en Leslie Vermeulen in die finaal wees as 'n eenspan wat dan teen Michelle Crawford en Annelien Langenstrassen te staan sal kom. En daar was ook cricket geweest. Was dit by daai nuwe stadion? Ja, nee, dit is hulle het by die cricketstadion het Cricket Namibia ook 'n ander toernooi aangehad, franchises vir die onder 13s en vir die onder 14s en onder 19s of soos dink ek. So hierso kyk ons nou na die dit is dan nou waar ek Saterdag was by Wanderers se veld, so Gubabes Bulls wat daar eerste gewen het teen die Spur Warriors. Hulle toe in daai stadium die hoogste telling sover in die toernooi geslaan. Kobus Brandt daar in beeld. Hy het 46 van 16 balle geslaan en Gubabes wat dan daar 184 vir 8 aangeteken het teen die Spur Warriors. In die tweede wedstryd wat dan daar ook op die veld gespeel is, was dit dan die Green Mambas. Daai vorige foto, die se 3 manne wat ons daar gesien het, wat elkeen so hierso by die 50-tal omtrent gedraai het, so van links af is dit dan Henry Huys, Green Mambas se totaal was dan die hoogste sover in die toernooi, 210 vir 6 in hulle 20 balbeurte wat hulle aangeteken het. Henry Huys 47 van 15 balle. Langsom is die jong mannetjie Alex Parker, hy het later in die beurt ingekom en 53 geslaan van 37 balle en dan aan die regterkant Nicole Lofty-Eaton 76 lopies aangeteken van 43 balle. Soos ons daar net gou vinnig weer kan kyk na die puntelys, die Green Mambas is dan bo aan die puntelys en Gubabes is ook tweede op die puntelys. Hulle sal oor 2 naweek van nou af mekaar dan te staan kom. En net voordat ons nou gaan van Namibië tot in Kaapstad tot terug in Namibië by Wanderers, daar is ook 'n Namibiër in die Tsjechiese Republiek gewees. Ja, so die fietsryer Roger Souren wat laas jaar
'n silwer medalje as 'n onder 18 ryer gewen het by die wêreldkampioenskap. Hy is nou professioneel gekontrakteer by 'n Europese span. Hy was by 'n UCI wêreldbeker byeenkoms in Tsjechië. Vrydag was dan 'n kortbaan byeenkoms. Die kompetisie is maar straf gewees daar. Hy het gemik om in die top 24 te wees, dat hy 'n beter wegspringposisie kan kry vir Saterdag, maar hy het toe 27ste klaargemaak in die kortbaan en toe in Saterdag se Olimpiese veldren het hy dan 59ste klaargemaak. So dit is maar soos ons gesien het, strawwe kompetisie daar in Europa, en soos ons kan sien daar op die baan, is nie maklik nie. Ja nee, ek het net daai spiere gesien, bil, toe dink ek, ek dink die myne weet hulle kan dit ooit doen nie. So, Andrew, baie dankie dat jy by ons was. Dit is dan die einde van vandag se episode van Klets Kompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Onthou, ons is môre weer terug om 8:00 die aand op Netwerk Televisie, DStv 285 en GoTV 25 as ook oneup2.com. Maar tot môre van my en Andrew en die hele Klets Kompas span, is dit my plek.